Wat konkel julle twee daar onder in die tuin? Blapsie het vir my gewys hoe mix dit werk. Wat, wie weet hoe dit werk? Is net jong mense wat mix dit. Ouer mense gebruik dit ook, ma. Is baie goedkoper as SMS. Ek wil vir my ma wys hoe om te mix dit. Sy vlieg deur haar airtime. Waarvoor jy betaal? Ek rook nie, ek drink nie, ek dobbel nie. Dan mag ek seker maar so nou en dan vir my eie ma 'n bietjie airtime koop. Ek dink jy betaal vir baie meer as net airtime. Charmenay Verwy lyk verskriklik seksie in 'n dubbelloop slingervel. Wat's dit? 'n Bikini toppie. Jy weet, vandat jy met daai meisiekind deurmekaar is, sien ek jou nooit meer met jou boeke nie. Ek staan eerste in my klas. Wat meer wil mooi? Muisneste kan 'n mens se studies baie vinnig laat agteruitgaan. Toe sê hom bos. Ja, en jou ma weet, want dit was muisneste wat haar die eerste keer staan 9 laat pluk het. Ek het dit nie geweet nie. Ag, jou pa praat rubbish. Ek was daai jaar baie siek. Ek het gereeld mangelontsteking gehad. Kieme ingekry van te veel oop mondsoen. En nou, sy verkies dat ek vir die kinders lieg. Ja. Charmenay Verwy soen verskriklik lekker. Natuurlik sal jy so sê. Tene sê ook so. Ekskuus? Hoe weet Teen is dit? Hy het haar vriendskaplik gesoen. Die bliksem. Mens moet dan net nie toelaat dat jou pelle jou cherry soen nie. Ons het 'n speletjie gespeel, pa. Wat 'n flippin speletjie? Spin the bottle. Hoor maar dit. Vir my klink dit asof hy spin the bottle speletjie gekom het net na 'n drink the bottle. Mens kan daai speletjie eintlik net speel met 'n leë bottel. 'n Vol bottel spin nie so lekker nie. Is dit? Sê ou Melvin by die werk vir my. Dit was nogal snaaks toe Tenis dit spin en die bottel na my toe wys. Snaaks. Hoekom was dit snaaks? Want toe moes Tenis vir my soen. Wat? Ek dink jy moet liewer nou net shut up. As ek jou vang met drank in daai rondavel, trek ek jou gatvel af. Ek is nie meer 'n seentjie nie, ma. Dit beteken nie jy kan suip en allerlei varkerige speletjies speel in my huis nie. Toe sê hom bos. Dit was in sy rondavel, nie in die huis nie. Sterk jy hom nou in sy kwaad. Ek glo nie wat ek hoor nie. Jy moet liewerste net shut up. Ag, maar shut up jy. Shut up jy. Hey, shut up julle al drie. Hæ? Ja, jy ook. Hy klein dikgat kan mos niks in jou oë verkeerd doen nie. Sal jy dit verkies dat hy liewer agter ons rug by 'n wildvreemde plek getrek raak en dan met vreemdelinge spin the bottle speel? Natuurlik nie, maar dit beteken nie dat jy hom moet aanmoedig om dit by ons huis te doen nie. Veral nie saam met Tenis nie. Hy is so nogal nie te bad nie. Ma, Hou op om jou sussie te verpes. Don't kiss and tell. pa. Kan ons nie net asseblief een oggend soos 'n normale, beskaafde gesin in vrede sit en ontbyt eet nie? Sê jy ons gesin is nie normaal nie? Dis nie wat ek gesê het. Ons is miskien nie die slimste, die mooiste of die maarste gesin nie, maar ons is tonne meer normaal as baie ander. Sê pa ons is dik. 3/4 van die gesin is nie jy nie. Nog nie. Shut up, man. Shut up jy. Shut up jy, shut up almal. Almal moet net shut up. Ag en ons ek, dit moet my ma wees. Jou ma, Sy en Errol kom ons vanoggend terug van Sun City af. Hoekom laai hy vir ouma hier af? Want huis Lelieveld is vol nuuskierige agies en klikbekke. Kan ons asseblief nou ry voor ek nog tee moet aandra? Ek is lus om verwrig jou verdomde pa. Moet ouma regtig vanaand hier oorslaap? Ja, want sy kan nie gesien word om saam met Errol daar aan te kom nie. Maar ek weet ouma is my ouma en alles. Maar ek dink nie dit is reg dat sy sommer daai Errol weggegaan het nie. Hy's 'n getroude man. Ek dink ook nie dis reg nie. My ouma het 'n buiteegtelike verhouding. Dis verskriklik gross. Ek wil gelyk, gril, skaam kry en 'n kas skiet. Ek keer dit nie goed nie. Ek dink jou pa moet met haar praat. Toe ek vir Annetjie vertel het dat my ouma 'n affair het, wou sy haar amper doodlag. Miskien moet jy nie daaroor uitpraat nie. Is dit nou 'n familiegeheim? Ag, ek dink enige familie het maar hulle eie ou klein geheimpies. Maak nie saak hoe hard hulle probeer om smart te wees nie. Daar slaan altyd iewers 'n vetkol deur. Ek is lus en verwrig vir Tenis. Waarom moes hy nou saam met daai dikgat in 'n slit van 'n Charmenay spin that bottle gespeel het? Ek het gehoor daar was drank betrokke. Ja, en dit maak my net meer die helle. Ek is nie eens meer lus om saam met hom na sy ma se troue toe te gaan nie. Het jy gekyk of jou matriekdansrok jou nog pas? Ja, ek het. Dit pas. Ek's bly. Hoekom sê maar dit so asof ma gedink het ek gaan nie meer daarin pas nie? Ekskuus? Dink maar ek het dik geword. Nee. That's it. Vir die volgende week eet ek niks. Jou laf hou nie. Jy kan nie vir ewig die lyf van 'n skooldogtertjie hê nie. Ah! So maar dink ek het gewig opgetel. Ja, ek dink jy het en jy weet dit. Net 1 kilogram, okay? Ah, dis hoe dit gebeur. 1 kilogram op beslag. Jy sal wragtig vir daai seun van jou 'n groter skoeder moet koop. Hy sit daai enetjie se suspension pap. Molly is nogals omgekrap omdat ma vanaand hier wil oorslaap. Ag, foei tog. Look at the worried look in my eye. Maar dis nie 'n grap nie. Ma is besig om met vuur te speel. Wat ek in my privaat lewe aanvang, het niks met jou of jou ronde vroutjie te doen nie. Sy liewer aanjaag, want dit is wat ma doen. Het 'n wonderlike naweek in Sun City gehad. Ontspan in die natuur. Wil jy alles nou vir my bederf? Ma was daar saam met daai Errol Kotse. Nou ja, Hy's 'n ander vrou se man. ek en Errol is net vriende, dis al. Vriende. Het ma 'n cabana saam met Errol gedeel. Ja, natuurlik. 'n Kamer? 'n Cabana het net een slaapkamer. Wat van 'n bed? Het jy op my laat spioneer? Moet asseblief nie met jou oorlede pa se streke begin nie. Ek is jou ma. I love you know. Het pa op ma laat spioneer? Die een privaat speerde na die ander. Hy was geweldig agterdogtig. Dis gewoonlik die geval as die man eintlik die een is wat die kat in die donker knyp. Waarvan praat ma? Ek moet liewer let bygones be bygones. Hoe lyk dit? Gaan jy my bietjie las met 'n paar rand tot die einde van die maand? Daai dobbelmasjiene is maar treurig om te betaal. Ja, oké, ek wens ma wil liewer wegbly van daai masjiene af. Hoeveel wil ma hê? Soveel as wat jy kan bekostig. Ons het môre aand bingo by Huis Lelieveld. Huh? En vanmiddag kom my Chinaman straathoek toe. Laasweek was daar 'n Fafie rollover. My senuwees is klaar. Ek wens môre is al verby. Dis gewoonlik die bruid en bruidegom wat senuweeagtig is. Om saam met my ma in die kerk in te loop is oukei. Maar om haar dan vir daai bliksem te gee is teen my sin. Hy gaan jou stiefpa wees. Jy sal dit maar nou net moet aanvaar. Maar ek weier om hom pa te noem. As jou sissietjie gebore is, gaan sy hom pa noem. Maar ongelukkig is hy haar pa. Jy is nog steeds te Helen omdat hy jou ma op die paal gesit het. Moet dit nie eers noem nie. Ek sukkel verskriklik om dit te verwerk. Ek weet nie of ek dit sou kon aanvaar as dit met my ma gebeur het nie. Jou ma en pa is baie gelukkig getroud. Jy besef nie hoe bevoorreg jy eintlik is nie. Ek kom uit 'n gebroke huis uit. Jy weet ons mis 'n helse geleentheid hier, nê? Waar? As ons band meer as een song geken het, kon ons by jou ma se troue opgetree het. Ek's bly ek sal klaar te op my senuwees. Het jou ma darm 'n disco en 'n DJ by die ontvangs, want ek en Charmenay like dit om te dans. Ja, my ma het 'n DJ en 'n Christo gehuur. Wat is 'n Christo? 'n Gospel disco. Haar bliksem met wie sy trou is nogals gelowig. Mag 'n mens darm daar dans? Natuurlik. Ooh, my weer. Ek het die seksieste outfit gekry vir die troue môre. Is dit? Ja, so skimpie, wys amper al my tattoos. Jy het ons gesê jou ma's broad-minded. Ja, sy is. As jy sê amper al jou tattoos, bedoel jy ook byvoorbeeld die een net bo jou naaltjie? So te sê, wil jy graag sien. Ja. Ek bedoel net as Faatjie nie omgee nie. Jy sal maar net moet wag en sien wat sy môre aan het en hoeveel dit toemaak of nie. Yes, like. Sal ek dit vir jou aanpas dat jy kan sien? Ja. Hey, sy het vir my gevra, nie vir jou nie. Gaan chat jy liewerste met Blapsie. Ons twee wil privaat wees. Kan ek nie net 'n rukkie bly en kyk nie? Nee, voetsek. Ek het vir Charmenay gevra. Ek het nie 'n probleem nie. As jy nie omgee dat ek heeltemal moet strip om in hierdie skimpie rok in te kom nie. Glad nie. Is selfoon-videokameras ook toelaatbaar? Jy gaan nie foto's neem terwyl my Cherry strip nie. Dit is vir private gebruik. Ek sal dit nie op YouTube sit nie. Onderbreek ek iets? Oh, nee. Ons chat net 'n bietjie, regtig. Ek en jy moet praat. Hæ? Nou, op die stoep. Moenie dat ek wag nie. Neem jy af. Ek moet gaan gesels. Baai tennis. OK, ek waai. Just like. Gaan jy my afneem? Nie met sy foon nie. Met myne. O, my varkie, jy's so stout. Ja, meneer Van Rooyen, verduidelik. Wat moet ek verduidelik? Hoekom het jy my nie vertel dat jy Dikgat en daai slit van 'n Charmenay Spin That Bottle gespeel het nie? Spin the bottle. Ag man, moenie hare kloof nie. Soen daai tert lekker. Nee, glad nie. Is dit? Ja, Charmenay soen glad nie so lekker soos Vaatjie nie. Ekskuus. Maar niemand soen so lekker soos jy nie. Wil jy môre alleen na jou ma se troue toe gaan? Ag, okay, ek joke net. Eintlik was ek so geklets, ek kan nie eens onthou dat ons 'n speletjie gespeel het nie. Wat was in daai bottel? Baie goedkoop karatiwater, Wat is dit? no name brandewyn. Hoekom gaan koop jy en Faatjie sulke gemors? Ons het nie gekoopie Charmenay het hier aangebring. Jy weet, ek weet nie of ek 'n woord kan glo wat jy sê nie. 'n Man kan nie anders as om te lieg nie. Dis hoe hulle aan mekaar gesit is. Nou vat Antie my in die gesig. Noem jy my weer antie en ek herrangskik daai selfde gesig. Ouma, ek en Tenus is eintlik hier besig met 'n privaat gesprek. Wat soos blitsinnige vryery sal verander as ek my rug draai. Is daar iets fout daarmee? Ja, mens vry nie helder oordag nie. Dit is die dinge van die nag. Hoe was tannie se trippie Sun City toe? Dit is my besigheid. Dit het niks met jou te doen nie. My ma se tannie is huisvriende met daai oom Errol Kotse en sy vrou. Ek het die ketel aangesit, die water gaan brand. En dis hoe iemand reageer wat skuldig is. Hulle sit nie hier en kyk jou diep in jou pragtige bruin oë nie. Hæ? Ek wil jou diep in jou oë kyk. En my mond in jou sagte, warm lippe voel. En haak nou jou tergende tong terwyl my sterk hande jou gryp. Ja, gryp my. Gryp my jou. Gryp my rubbish. Oh. En as jy so kwaai lyk, Daai Vrydag. Moet my nie eens vra wat 'n absolute riller van 'n dag ek gehad het nie. okay, ek sien jou nie vra nie. Dis seker nie te veel gevra as 'n vrou van haar man verwag om haar nou en dan so bietjie te ondersteun nie. Maar jy het gesê ek moet jou niks vra nie. Maar dis nie wat ek bedoel het nie. Sê dan wat jy bedoel. Moet mens alles vir jou uitspel. Waar's my ma? Maar wil ek weet wat sy ma is. Met wie praat jy nou? Sommer met myself. Moet jy nie liewer 'n pil of 'n tonic of iets gaan drink nie? Ek het nie 'n kop seer nie. Nee. Beteken dit my lak is in vanaand? Waaraan dink jy? Ek dink jy weet waaraan ek dink. Al wat ek weet is dat ons twee heeltemal verby mekaar praat. Moenie is jy die Helen vir iets. Ek het 'n moeilike dag gehad. Okay. Kan jy nie net na my luister nie? Miskien net jou arm om my sit of iets doen om my te wys jy gee om. Wat sê jy ek moet jou vry? Ag, vergeet dit. Jy is so sensitief soos 'n bulldozer en so subtiel soos 'n handgranaat. Want ek liewer nog 'n bottel rottigaf in jou kos gaan gooi. Sit aan die ketel. Die bed in die spaarkamer is soos 'n blok ys. Hoekom sit ouma nie die elektriese kombers aan nie? Ek vertrou dit glad nie, net op brand ek die huis af. 'n Mens is nie gemaak om alleen in 'n bed te slaap nie. Jou lepel lê agter iemand se blad is die beste. Né, nee, ouma? Ek weet nie wat jy op jou ouderdom daarvan af weet nie, maar ja, jy's reg. Dis hoe ek die lekkerste slaap. Saam met oom Errol. Ekskuus? Ouma stel nie vir my 'n baie goeie voorbeeld nie. Jy's nog nat agter die ore en heeltemal te cheeky om so met jou ouma te praat. Dis baie teleurgesteld in ouma. Ouma weet, dit wat ouma doen, dit is nie reg nie. As jy na my kyk, wat sien jy? Jy kan maar sê. Jy sien 'n ou vrou met plooie en alles wat wil grond toe. Hoe nou, ouma? Ek was ook een keer jou ouderdom. Hier binne in my voel ek nog daai skraal jong meisie met die pragtige lang blonde hare, die blou oë, die perfekte borste en die ronde boutjies. Die meisie wat die koppe laat draai het en die dansvloer skoon gevee het. My hart begin vinnig klop as 'n mooi jong man my in sy arms vashou en vol verwagting diep in my oë kyk. My asem jaag. My gedagtes skommel en wens dat hy my op daai oomblik hartstogtelik sal soen. Dan voel 'n mens die passie van lewendig wees. Om lief te hê, om verlief te wees. Hoe kan so 'n wonderlike gevoel verkeerd wees? Nee. Dit kan nie. Gaan aan, ouma, gaan aan. Dit is verkeerd, want ek is nou 'n ou vrou en hy is 'n ander vrou se verdomde man wat my verlei en simpel ek wat dit toelaat. Groot word is baie ingewikkeld. Oud word is 'n pyn in die gat. Toe my kind. Maak vir my ook een van daai hot chocolates. Maar dalk met 'n ou toddietjie in. By ouma. Ja, dis mos nou 'n breakfast. Dankie ma. Ja, ouma het dit gemaak. Dankie ouma. Ek moes iets doen om by julle klompie 'n bietjie gat te kry. Sou perfek gewees het as ek nie vandag moes gaan werk nie. Maar Saterdag is ons besigste dag. Ons gaan vandag na Tene se ma se troue toe. Ooh, dis so romanties. Wil julle my bakkie leen? Nee pa, Tenis gaan ons optel met sy ma se kar. Pas op tog net. Op jou ouderdom is 'n mens se weerstand baie swak op 'n troue. Ek weet maar. Wat 'n weerstand. Gebruik jou verbeelding. Ek verstaan nog nie. Verduidelik vir hom Bos. Verduidelik van wat? Want 'n mens se verswakte weerstand op 'n troue. O, ja. Net omdat die drank op 'n troue verniet is, beteken nie is verpligtend dat jy gesuip raak nie. Jy lyk pragtig, Blaps. Ah, thanks. Jy lyk self nie te sleg nie. Ek moet miskien iets vat vir my senuwees. Wat van krattie water? Ja, ek's ernstig. Dis 'n baie belangrike dag vir my ma en ek wil dit nie vir haar bederf nie. Dan is hierdie presies wat jy nodig het om jou so bietjie te kalmeer. Daar's nie miskien iets wat 'n mens kan vat sodat jy nie huil nie. Hoekom wil jy huil? Ek weet, Oh, ek raak die hele tyd tranerig. Ek dink my ma gaan so besig wees met haar nuwe man en dan die baba dat sy van my vergeet nie. Tenus, 'n ma vergeet nooit van haar kind nie. Ons gaan nie meer dieselfde van hê nie. Kyk so daarna. Hoe voel jy oor jou nuwe baba sissietjie wat op pad is? Kan nie wag om haar te sien nie. Jy gaan haar ou boet wees, haar rolmodel, haar hero. Vir die res van haar lewe gaan sy opkyk na jou en jou raad vra. Ek is regtig so. Ja, met kinders wat so ver uit mekaar gebore is, gebeur dit. Dink dat sy jou vandag die hele tyd gaan dophou. OK. So alles wat jy doen, doen jy net vir haar. Yes. Jy laat my sommer baie beter voel. Ek kan so sien. Jou hele houding het sommer verander. Hoorie, ons moet ry. Kom. Is jy seker jy studeer hairdressing en nie sielkunde nie? Dis dieselfde ding. Het jy nie geweet nie? Mense met geld gaan na sielkundiges toe. Normale mense gaan na hairdressing salons toe. Kom. Dankie. Is net wonderlik om die huis 'n bietjie vir myself te hê. Is die kinders toe na daai troue toe? Ah ja, Blaps het so pragtig gelyk in haar matriekafskeidrok. Chamonix het so min as moontlik aan. Ek wens ek kon dit sien. Is dit? Blapsie se rok, nie Chamonix se next to nothing nie. En dit, wat's dit? Ek het gewonder wanneer dit gaan raak sien. Dit is vir jou. Wat het jy verkeerd gedoen? Ja, is omdat ek gister so sensitief soos 'n handgranaat en subtiel soos 'n bulldozer was. Oh, dankie. Jy verbaas my. Blapsie het gesê as ek dit doen sal dit jou verbaas. Is dit? Is ek en jy nou heeltemal alleen in hierdie huis? Ja. En jy het nie 'n kopseer nie. Nee. Net nee. Ja, net nee. Wat se veronderstel om nog te sê? Wat van iets wat begin met jou rowwe en eindig met bliksem? As jy in daai bubble bath wat ek nou net vir ons getap het gaan spring, sal jy dalk daai woorde hoor. OK. Skielik besef ek wat jy bedoel het met 'n lae weerstand by 'n troue. Wat het jy dit laat besef? By ou Spyker van Dyk se troue het ek vir die eerste keer in 'n bubble bath gebad. Alleen. Dit was lank voor jou tyd en daai tye was daar verskriklike waterbeperkings. Regtig. Daar was posters oral wat sê save water, bath with a friend. Wie was die vriend saam met jou in die bubble bath? Twee strooimeisies. Wors wie saggie. Ag, okay, en die bruid.